Insurance company. Naam is Dinah. Sy is 'n Jersey suiwelbees en hierdie is die sekerlik maar die sewende skou wat ek bywoon. So eerstens, jy moet weke voor die eerste skou, moet jy tyd saam met haar spandeer. Jy moet haar inbreek, seker maak sy stap lekker en dan moet jy die voete oefen. Seker maak dat sy met gemak langs jou is en met gemak al die taakies doen wat die skou van haar vra. Sy nou? Sy is so amper 'n jaar oud, tannie. En luister sy vir jou? Partykeer. Oké, ek is Jan Olivier. Ek werk by BKB in Caledon en jeugskou is in my bloed al vir die seker die afgelope 25 jaar seker, 30 jaar al. Ek skou al van 2000 af. So vanoggend was vir my 'n baie mooi storie gewees toe ek toevallig inkom by 'n span toe hulle gearriveer het en hulle sê, nou almal noem my mos nou maar oom en een ouetjie kom na my toe en sê, oom kan nie glo wat het gebeur nie. Ek sê, wat het gebeur? Hy sê, ek het vergeet om my bok in te pak. Ek sê, man, daar's mos daar ander bokke ook. Nee oom, sê hy, oom verstaan nie, dis my bok daai en ek skou met hom. Ek sê, man, dit is nie so erg nie, dit gaan nie so. Hy sê, nee, dit gaan nie, dis 'n boerbok toevallig. En hy skou vir sy eerste keer juniors, waar hy was al die jare nou juniors, maar is net so 'n kort mannetjie. Nou sê hy vir my, oom, dink oom dit gaan werk? Ek sê, man, kom ek stap saam met jou en ek loop kies vir jou 'n lekker bok uit. Hy sê, maar dit werk nie meer so nie. Ek sê, man, ons gaan en gaan kyk wat se bok jy het. Nee, maar oké, die kant toe, daai kant toe. En toevallig reël ek toe nou vir hom 'n bok met iemand anderste. En maar hy weet nie daarvan nie. En ons kom by die kraaltjie en daar staan toe net een groot ooi en ek sê, maar vat sommer die ooi. Hy sê, nee oom, die ding kyk my aan in die oë, sê hy. So dit was 'n goeie staakie vir vanoggend. Maar hy het toe sy bok gekry wat hy wou, of wat ek vir hom gekies het toe. So, maar dit het goed gegaan, ja.